Hartlik goeiemôre op hierdie maandag en dis my voorreg om hierdie week 'n paar gedagtes met jou te deel. Ek dink gister en vandag het ons so 'n bietjie meer geproe van die ware kleur van winter. Die winterseisoen is in sy volheid hier by ons en onwillekeurig het dit my laat dink aan die skrifgedeelte in Johannes 15 vers 1 en 2. Jesus sê: Ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon sodat dit meer vrug kan dra. En dan in vers 4: Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so ook julle as julle in my nie bly nie. Nou ag, u weet, wintertyd is nie 'n maklike tyd vir mense nie. Dis 'n tyd waarin mens dikwels 'n bietjie gestroop voel. Die omgewing ekho eintlik ons gemoed. Ons besef weer hoe nodig dit is om gestroop te word van alles wat oortollig is. En ons verlang na God se suiwer eenvoud. Jy weet, in die wintertyd is dit juis snoeityd. Snoeityd vir die wingerdboere. Wanneer hulle in die wintertyd, wanneer die oes afgehaal is, dikwels die dooie lote en waterlote en oortollige takke moet wegsnoei, sodat wanneer die nuwe seisoen, die lente kom, die boom in staat is om weer nuut en vars te groei en beter vrugte te kan dra. Wintertyd is 'n nadinktyd. Dis 'n tyd van bietjie bestek neem. MP van Lyk Lou skryf aangrypend in sy gedig 4 gebede by jaargetye in die Boland. Dan skryf hy: O Heer, laat hierdie dae heilig word. Laat alles val wat pronk en sieraad was. Ag, u weet, ons het dit al gehoor en ander predikers het dit gepreek, dat in wintertye is die krag van die bome in die wortels, dit groei in die wortels wat dieper in die grond indruk om te soek na voeding en ook gereed te maak vir die nuwe seisoen wat voorlê, wanneer die boom groter gaan groei en meer vrugte moet dra. Kan ons dit dan terugbring na ons eie lewe en vanoggend vir mekaar sê dat ook in die wintertyd van ons lewe voel ons dikwels gestroop. 'n Winterseisoen wat by ons verbykom vir een of ander rede, het sy dit verlies is, dood of wat ook al dit mag wees, omstandighede wat die sorge van die lewe na ons toe bring, dan voel dit vir ons alles om ons is dood en vaal. En dis asof daar geen vrug in ons lewe is nie. Hou moed in die winter. Staan vas in die wintertyd. Dikwels is dit hierdie tye wanneer ons bietjie tot stilstand kom en dit voel vir ons eie krag, ons energie en ons moed ontbreek, dat God diep in ons lewe inwerk. Dat net soos in die natuur hy ook aan ons snoei en ons voorberei vir 'n nuwe lenteseisoen wat kom. En daarom wil ek graag vanoggend in hierdie wintertyd vir u kom sê, wil jy nie maar ook, soos Johannes vir ons leer, toelaat dat wanneer die lote nie meer vrug dra nie, die Here dit maar kan snoei, en dat ons net in hom sal bly, ten spyte van wat die winter na jou en my gebring het. Kan ons met blydskap vanmôre sê, maar ook in die winterseisoene van ons lewe, is God naby aan ons. Het hy beloof dat wanneer die vuur kom of die waters kom, sal dit ons nie skroei nie, of dit sal ons nie oorspoel sodat ons verdrink nie. Nee, God gebruik ook winter in ons lewens, om ons nader aan hom te bring, en ons afhanklikheid van hom al hoe meer te besef. My gebed is, dat hierdie week vir jou 'n nuwe vreugde sal bring, 'n blydskap sal bring te midde van die koue en die ongure weer, dat daar iets van God se
pragt en vreugde nog steeds in jou lewe sal bring. EP van Wyk het ook gesê, hy praat van hierdie groei se stil geheimenis, wat in die lang wintermaande reeds ondergronds begin, lank voor die eerste tengerspriete deur die boogrond breek. Die natuur leer ons van nuut word, van nuut kyk en nuut dink. Dit vertel van hoop, van grys, swart en bruin, wat blou en groen en pink en lemmetjiegroen kan word. Mag jy vandag ook in iets klein die vreugde vind wat die Here vir ons gee, ook in 'n wintertyd van ons lewe. Vader, ek wil baie graag vanoggend bid vir elkeen hierdie week, by hulle onderskeie werke, elke lidmaat, elke vriend, elkeen wat inluister vanoggend en wat dalk net bedruk voel in hierdie wintertyd, net sal besef, kyk maar net na daardie wintersblommetjie, kyk maar net na die pragt wat ons rondom ons het, en laat toe dat in die stilte en die stilstand van die wintertyd, Here, ons besef dat God werk ook op sy eie unieke manier in ons binneste. Mag hierdie week vir elkeen van ons 'n geseënde week in die Here wees, in Jesus se mooi naam. Amen.